Refleksie. Soms nodig om introspeksie te hou. Binne te kyk en te wonder oor jouself. Niemand anders se saak nie, net joune alleen. Wat jou dra. Wat jou laat struikel. Wat jou optel. Jou stil laat verlang en jou binneste laat glimlag. Ook tyd om te kyk wat jy vir ander werklik beteken. Wat jy aan hulle doen met jou gewone daaglikse omgaan, hoe jy hul lewe stil inspireer, onvoorwaardelik beter maak, hoe jy hoop met jou menswees lewend maak en geloof in die onmoontlike in werklikheid. Dis soms nodig om stil te word in jouself. Dit bymekaar te bring wat jou rede gee om te doen wat jy doen, te reflekteer oor jou bestaan, dit wat jy dan weggee as jy moeg jou oë toemaak en opreg verlang na dit wat jy nooit kan kry nie. Geskryf deur Peer van die Kerk, gelees deur Margaret Bennett.